Suid-Afrika se Giniel de Villiers is in die algehele derde plek na 'n moeilike sewende skof van die Dakar tydren. Carlos Sainz van Spanje het die skof van die motorafdeling gewen. Sy landgenoot Nani Roma is steeds die algehele voorloper en het 'n groot voorsprong. Die motors het tydens die sewende skof 'n afstand van 500 km afgelê naby Salta in Argentinië. Die Spanjaard Carlos Sainz het die hele dag voorgeloop en sy tweede skof in vanjaar se tydren gewen. Kort op sy hakke was Nasser Al-Attiyah van Qatar, die verdedigende kampioen Stefan Peterhansel van Frankryk en sy landgenoot Nani Roma. Roma het Donderdag oorgeneem as algehele voorloper en wil vanjaar se wedren wen om sodoende slegs die vyfde persoon te word wat die Dakar tydren in die motor- en motorfietsafdeling kan wen. Hy was in 2004 die motorfietswenner. Die Suid-Afrikaner en 2009 wenner Giniel de Villiers het 'n papwiel gehad en agste geëindig in gister se skof. Hy is nou algeheel derde. In die motorfietsafdeling het Joan Barreda Bort van Spanje die skof gewen. Sy landgenoot Marc Coma was tweede. Coma is steeds die algehele voorloper en 38 minute voor Barreda, wat die enigste motorfietsryer is wat minder as 'n uur agter Coma is. Die Suid-Afrikaner Rian van Niekerk het in gister se skof in die 11de plek geëindig en is nou algeheel 13de. Suid-Afrika se